Wat 'n voorreg om op hierdie pragtige oggend weer saam met jou stil te word met God se woord. 'n Daaglikse oordeenking. Ek is Renius van Sandwyk van Sion in Parys. Vanmôre praat ons oor die brood van die lewe. Dis die voorhand van Paasnaweek. Johannes 6 vers 51. Jesus sê: Ek is die brood wat lewe gee, wat uit die hemel gekom het. As iemand van hierdie brood eet, sal hy vir altyd lewe. En die brood wat ek beskikbaar sal stel, is my liggaam. Dit doen ek ter wille daarvan dat die wêreld kan lewe. Oh man, wat 'n wonderlike belofte. Die mees fascinerende aspek van Jesus se identifikasie met brood is die proses waardeur die brood gemaak word. 'n Graansaad word in die grond geplant. Na 'n paar weke spruit dit uit en groei tot volwassenheid. En dan word dit afgesny, fyn gekap en in die vuur geplaas. Nadat deeglik gebak is, word dit deur die mensdom geniet. Dit is presies wat met Jesus gebeur het. 'n Saad is wonderbaarlik in die baarmoeder van Maria geplant. God die mens het voortgekom en tot volwassenheid gegroei. Hy is afgekap toe hy aan die kruis vasgepen is, fyn gemaak toe hy vervloek en opgespoeg is en in die vuur van God se toorn geplaas toe al ons sonde deur hom persoonlik geabsorbeer is. En omdat hy geplant, afgekap, fyn gemaal en verbrand is in die vuur van God se toorn, het jy en ek die geleentheid om daagliks van hom te eet. Nooit moeg van hom nie. Altyd krag en onderhoud ontvang vir die uitbranding van enige gegewe dag. Waarlik, Jesus is die brood van die lewe. Die analogie is perfek. Mag ek en jy in hierdie dag opnuut beleef hoe hierdie brood ons kom krag gee en elke oomblik met ons is. Amen.